Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is in die kombuis saam met Chef Aiden. Hallo, hoe lyk die dinge nou? Gaan goed, gaan baie goed. Dis mooi. Hoekom gaan dit so goed? Ek weet nie, maar dis maar net ek gaan Dullstroom toe die naweek. Gaan jy Dullstroom toe? Ja, geld het jou verander. Kom ons praat 'n bietjie oor wat jy maak vandag. Okay, so ons maak iets vir die rugby. Ons is nou diep in die seisoen in. Vir die rugby, vir die rappie. Vir die rappie. Rappie. Ja. Ek het nie regtig 'n naam vir die ding nie, maar dis salami, dis pickles, dis roomkaas en dan maak ons 'n chili heuning. Soos 'n hot honey. Okay. Ek sien dis gelaaide sin daar. Ja, dit is. Maar Baie. ja, never mind. Hot honey wat ons maak, maar dit klink baie lekker saam met 'n pikkeltjie en 'n salamietjie en So dis 'n bietjie sout, dis suur, dis hot, dis spicy, dis soet. Jy weet dis die natuur se antibiotika. Dit is, ja. It's amazing. Ja. Ek voel nie lekker nie. Nou maar goed, en Okay, alright. Appelasyn. Dis Appelasyn. eintlik 'n gesondheidshappie. Waar Dit begin is. ons? Okay, ons begin met die sousie, met die heuning. Okay. In die pan, ons gaan hom kook. O, jy moet hom nie, is dit maar almal sê dis sleg as jy heuning warm maak. Maar almal is verkeerd, so. Almal is Okay, dit moet baie stadig kook. Okay. Die rede hoekom dit stadig moet kook is want hy kan brand en hy kan bitter word. Okay. So raak bitter as hy brand. Jy het nou 'n derde van hierdie arm heuning daar uitgedruk. Ja. So die hele punt is van hot honey is natuurlik die russies. Dis gedroogde russies en hy moet net basically prut. Okay. Hoe langer hy staan, jy kan dit voor die tyd doen en in 'n bottel sit. En hoe langer hy staan, hoe lekkerder word hy. Regtig? Dis dit, So, ja. maar en as jy dit nou, moet jy dit in 'n yskas sit dan nou omdat dit nie Ja, sleg jy word kan. nie. Nee, dis heuning. As jy hom laat staan, heuning is heuning, maar as jy warm maak verander hy nie so half Nie regtig nie. nie. Peer, kan ons net oor die heuning praat? Hierdie fascineer my. Ja. So dis basically dis net soos 'n infused honey basically. Okay. En dan ja, Ek gaan my mond toe maak. Ja. as hy. En dan net so 'n bietjie asyn. Ek gebruik appelasyn hierso. Dit is net om my soetheid te breek. Okay. Dit is letterlik nie eers 'n teelepel nie. Nee, net so 'n bietjie, want ons obviously suur van die pickles hierso. Okay. So, dit is basically net amper reg. Okay. Wat is pickles in Afrikaans? Ek het geen clue nie. Agurtjies. Regtig? Ek dink ek het al ooit daai woord gebruik hier. Weet jy, ek kan ook net soveel doen. Die res moet jy maar op 'n stadium. Hoor, ek gaan kook, dan kan jy praat. Okay, ek sal praat. Jy kan kom ons bly by ons sterkpunt. Goed. So, met ander woorde, dan. Okay. Ja, so hy kan maar nou net prit daarso. Hierso het ek salami. As jy hierdie dis maak asseblief, kry goeie salami, die beste wat jy kan kry. Wat maak 'n salami 'n goeie salami? Seker die prys. Maar ek dink jy kan sien salami van goed na, jy weet, 'n bietjie van 'n swakker een. Hierdie een is 'n baie goeie een. Hy het nie chilies of enigiets in nie. Okay, gewoonlik het hulle daai spices in, Extra chilies, goedjies in, ja. Hierdie is net 'n plain salami, maar ek weet hy's baie goed wat ons gebruik hom by die restaurant vir ons pizzas. Ah, okay. Ja. Goed. Lekker. Okay. Ordentlike salami met die roomkaas. Die roomkaas. Geur roomkaas? Nee, net plain. Al die geure en die flavours kom van wat jy voor jou sien. Mens moenie te veel geure deurmekaar maak met 'n happie nie. Exactly. 'n Rappie happie. 'n Rappie happie, ek like dit. So, die salami is nogal sterk. En jy weet die pickles is daar so. Dit is baie sterk geure. Maar dit moet opstaan aan die heuning. Ja, dis nou nie, dis eintlik 'n happie vir bang mense hierdie nie. Ja, so. So dis basically wat ek gaan doen met die salami. Ek het 'n soos 'n double layer hierso. O, in twee, ja? Ja. Daar's geen rede hoekom ek dit te doen nie, eintlik. Jy kan een gebruik as jy wil. Ek sal. Ja. Baie dankie. Ja. So die jy kan sien ek doen dit aan die kante, okay? Soos hulle sê in Engels, crust to crust is the must. Tot op die rand. Moenie soos 'n toast smeer soos party mense soos hulle sterk Ja, net in die middel net 'n net in die bolletjie. middel en Nee, geniet hom. Smeer hom tot op die rand. Okay. Pickle of 'n gurt, wat is dit ding? Agurtjie. 'n Gurtjie. Wat doen ons hiermee? Is dit vir later? Ja, dit is vir garnish. Ek is gefassineerd deur die goed. Alright. Okay, pickle, gurtjie. Agurtjie, agurtjie. Agurtjie. Maar gurtjie ook, want dis wat hy maak so byt. Okay. En dan is amper soos 'n taco. Dan gaan ons nou net vou. Oei, kom daai Okay. Meksikaanse invloed weer Ja, deur. ek weet. Ek is terug na my roetes toe. Jou roots, jou wortels. My roots, ja. Ja. Okay. Dis basically daai. Okay. Ek gaan Lekker. vir julle die Hoekom het jy daai nou daar gelos? Want ek het hom vir jou. Dis 'n single layer een. Nee, Nou gaan jy proe hoe regte salami proe. dis 'n Italiaanse. En dis hoe hulle lyk. Dis lekker. O, hey, weet jy nog gemaak? Ja, Ah, jy ken my. so. Okay. Salami is regtig lekker. Dit is, né? En kry 'n lekker dun gesnyde salami. Wat ek voorstel is gaan na jou butchery toe en laat hulle die salami vars sny. Jy weet hulle het gewoonlik daai ding en dan Wheelie. tik, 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 ja. Okay. So. Hy is reg. Ons gaan hom net in die middel gooi. Okay. Oh, yes. Laat hy afkoel, julle, asseblief. Ja, moenie jouself brand nie. Daar's niks wat jou so blaase kan gee soos warm heuning. Ja, en moenie jou vinger gaan indruk in jou mond en sit nie, want Ek het jy amper. Ek het regtig nou amper gegaan. Ja, want jy sal geblister word. Okay. Nou Blaas kan ons hom toemaak. I mean, Nou, ons klaar dis maak. waarvoor die sesame saad gemaak. Dis waar die sesame saad. Ja. Okay. Jy kan natuurlik 'n bietjie van 'n kruie opsit, rocket of koriander of Baie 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 fyn gekapte groenigheid soos 'n spring onion of so. Ja, dit sal werk. Ja. Okay. Net so 'n bietjie van 'n Daai lyk garnish. baie mooi. Ja. En ek dink dit is 'n lekker, jy weet, almal by rugby, hulle het altyd soos biltong of peanuts and raisins of chips of salty cracks. Dit is bietjie anders. Hierdie is vir die damestafel wat meer styl het. Ja, wat daar sit. Hulle sit daar aan die kant. Hulle skree nie net vir die TV nie. Ja, hulle skree op mekaar. En op hulle mans nou en dan. Ja, kyk hoe skree hy. Ja. Hou op so lelik praat, Peer, sit. Dis wat ek hoor gewoonlik. Julle, as hy, ek het nog steeds jou naam nie, maar dit is my Dis 'n rappie happie Dis 'n rugby. Met P's. Rappie happie. Met Peer. Met Peers. Raak Wat jy dit? Peers? Baie dankie. Aiden Pinaar, jy As is hy. 'n ster en 'n legende. Daar's 'n rappie happie van salamies, agurtjies, Agurtjies. Dis hy. Roomkaas roomkaas, en russie heuning. russie heuning, warm russie heuning. Maak hom, hou hom vir jouself. Moenie dit vir jou vriende gee tydens die rugby nie. Joune. Nou ons is nou net weer terug en dan gesels ons met Philly, die kunstenaar, oor sy nuutste enkelsnit.